Jy besef natuurlik wat 'n voorreg dit is om 'n kind van God te wees, dat die Heilige Gees in jou woon en werk, dat hy die vrug van die Gees in jou laat groei. As ons maar net sal bid, vorm my en maak my net soos U wil. In Galasiërs 5 vers 22 en 23 is die bekende lysie van die vrug van die Gees. Maar juis omdat dit so bekend is, lees ons soms te vinnig daaroor. So kom ons kyk vandag net na een van hierdie eienskappe, nederigheid. Dit is eintlik beter vertaal in die ou vertaling met sagmoedigheid. En die rede daarvoor is omdat daar in Grieks 2 verskillende woorde is vir nederigheid en vir sagmoedigheid. Die woord wat hier in Galasiërs 5 vers 23 gebruik word, is sagmoedigheid. In Grieks is dit prautes, wat ook beteken beskeidenheid en bedagsaamheid. Die beste manier om daaraan te dink is, dit is die teenoorgestelde van bombasties of ongeskik. Iemand wat sagmoedig is nie ongeskik met ander mense nie. En dan die Griekse woord vir nederigheid is 'n langer woord, tapinofrosonei. Nee, toe maar jy hoef dit nie te onthou nie. Daardie woord beteken nederigheid, wat die teenoorgestelde is van selfvoldaan of arrogant. Letterlik in Grieks beteken dit om klein te dink oor jouself. Maar soos ek gesê het hier, in die vrug van die Gees het ons te doen met prautes, die sagmoedigheid. Wat interessant is dat Paulus in Kolossense 3 vers 12 albei die woorde langs mekaar gebruik. Daar skryf hy, julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Sagmoedig is dieselfde woord as by die vrug van die Gees. Paulus skryf ook vir Timoteus in 1 Timoteus 6 vers 11. Hy sê, jy moet van al hierdie verkeerde dinge af wegvlug. Streef na opregtheid, toewyding aan God, geloof, liefde, volharding en minsaamheid. Hier het die Bybelvertalers gekies om daardie selfde woord te vertaal met minsaamheid. Hierdie woord kom nogal baie keer in die Nuwe Testament voor. En Jesus self het dit gebruik in Matteus 5 vers 5 in die bergrede waar hy gesê het, geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Later in Matteus 11 vers 29 praat Jesus oor homself en dan gebruik hy dieselfde woord net in 'n ander verbuiging waar hy sê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus kry vir julle gemoed. Om sagmoedig te wees beteken jy het 'n sagte gees. Dit maak nie van jou 'n softie nie. Jesus was nie 'n softie nie. Dit maak van jou net iemand wat baie ordentlik is. Kom ons vra die Here om ons ook hiermee te help. Here, dankie vir u Heilige Gees wat in al u kinders woon en werk. Dankie vir die vrug van die Gees. Laat sagmoedigheid ook in ons groei. Hierdie sagte Gees, Here Jesus, u Gees. U wat vir ons geleer het om na u te kyk, want u is sagmoedig en nederig van hart. Help ons om almal so te behandel wat oor ons pad kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.